Goeiemôre, dit is woensdagochtend 1 maart 2023 en ek groet julle hier vanaf die walle van die groot rivier. Ek het al by verskeie geleenthede gepraat en gesê dat Suidland verdediging is baie versigtig vir assosiasies, verbintenisse tot ander persone, verdagte persone, verdagte organisasies, en dat ons nie sommer in gesprek met enige een tree nie. En dat ons eers behoorlike navorsings doen oor 'n persoon se agtergrond en wat daarmee saamgaan voordat ons met 'n persoon sou praat. En ons is ook 'n organisasie wat nie kyk na finansiële skenkings nie. Inteendeel, wanneer iemand 'n bydrae wil maak, dan gee ons vir die persoon 'n projek om te hanteer. En die projek kan nou enige iets insluit, maar dit beteken dat daar nooit enige fondse van daardie persoon deur ons rekening gaan nie. So as die persoon weet wat die projek behels en die persoon kan slaag om dit goedkoper te kry, is dit tot sy voordeel. As hy besluit hy gaan duurdere opsie, is dit dan nou ook sy eie keuse en nie ons nie. So wanneer dit kom by ek wil 'n bydrae maak of ek wil skenkings maak, ek wil die Suidlanders finansieel ondersteun, dan is dit projekte gewys en nie in die vorm van geld of kontant nie. Toch bly dit aanhoudend opkom oor die laaste klompie daar, weer eens die kwestie van die diamanthandelaar Louis Liebenberg, wat op 'n video ergens op 'n stadium blykbaar gesê dat hy onder andere die Suidlanders finansieel ondersteun, en ek wil vanoggend kategories ontken dat Louis Liebenberg 'n lid van Suidland verdediging is en of enige finansiële bydrae tot die Suidland verdediging gemaak het. Ek het nou net vir julle genoem dat ons projekte gee, so ons aanvaar nie die geld wat enige iemand dan in die proses gee nie. Louis Liebenberg was by geleentheid in ons kantore, het hy met my 'n gesprek gevoer, wou hy meer uitvind, maar op die ou einde van die dag is ons te botsend van aard, te uiteenlopend, en daarom het dit nie gewerk nie, en werk dit steeds nie. As Louis om een of ander rede by ons betrokke sou wees, sou hy waarskynlik in die radiostasie ook belê het. Toch het hy sy eie radiostasie, Die Waarheid, gaan stig, of oorgekoop by iemand. So hy het sy eie organisasie, so hy dra nie by tot Suidland verdediging van enige aard nie. Maar Louis is die type ou wat sy brood aan 8 kante geboter wil hê. Dit is net 6 kante, maar hy wil dit aan 8 kante geboter hê. Ongelukkig is ek nie die type persoon of my bevelsgroep die type mense wat gaan toelaat dat ons gemisbruik word in enige hoedanigheid of in enige vorm nie, en daarom het ons geen verbintenis met die diamanthandelaar Louis Liebenberg nie. En ek hoop dat ons hiermee hierdie story kan begrawe vir eens en vir altyd, en ek hoop en glo ook dat Louis nie in die toekoms weer ons naam aan hom, aan syne, op die een of ander wyse sal koppel nie. En wanneer ek nou dit sê, wil ek sommer dadelik die punt herhaal rondom assosiasies wat ek ook vroeër net aangeraak het. Daar is verskeie organisasies wat nie die voetstuk, die grondslag het wat Suidland verdediging het nie, wat nie die mannekrag het nie, wat nie die getalle het nie, wat graag by wyse van so 'n assosiasie vir hulle 'n posisie in die organisasie probeer beding. Met ander woorde, gebruik Suidland verdediging as basis en jy organise jouself in 'n leiersposisie in ergens. Dit sal ook nie gebeur nie. Ons het 'n bevelsgroep
wat streng daar gestel is volgens hulle kwalifikasies en dan hulle loyaliteite. En dis nie moontlik om op 'n senior vlak iemand van buite af te infiltreer nie. En ons het nie nodig om dit te doen nie, want ons weet wat gedoen moet word. Dit was immers ons wat die strategiese waardering gedoen het oor 'n tydperk van 3 weke, 21 dae. Dis ons wat by die mees verkose handelswyse uitgekom het, en daarom het ons nie in elk geval enige vorm van assosiasie met ander groepe nodig nie. Ok, dit aan die een kant. Dis my interessant gewees dat ek die afgelope tyd geweldig baie boodskappe kry, maar daar is een wat nog al uitstaan, en dis die boodskap wat die Amerikaanse ambassade vir Amerikaners en Amerikaanse besighede in Suid-Afrika uitgereik het. Maar dit word na my toe gestuur deur dieselfde mense wat luister ook na hierdie kanaal, maar male sonder tal, en ek dink by myself, maar ek praat dan nou al vir 2 jaar presies oor dit wat die Amerikaanse ambassade nou sê. Of is die Amerikaanse ambassade dan nou meer gelowig as wat my waarskuwings die afgelope tye was? Maar ek gaan so 'n paar punte daaruit haal om net sekere raakpunte vir julle uit te wys wat daar gebeur het. En ons weet in 15 Februarie 2023 het hulle 'n waarskuwing uitgereik vir al hulle besighede, finansiële instellings ensovoorts. En dan waarsku hulle dat daar die moontlikheid van 'n totale netwerk ineenstorting in Suid-Afrika is goed. Of ten minste dat daar 'n moontlikheid bestaan dat 'n netwerk ineenstorting kan kom. En dan waarsku hulle burgers om te sorg dat hulle ten minste 3 dae se kos het, dat hulle 3 liter skoon water per dag het per persoon in die huishouding, en ook mediese voorraad wat hulle moet hou. En dan verklaar die ambassade dat beurtkrag in alle waarskynlik lank na 2023 nog steeds in plek gaan wees in Suid-Afrika. Gereelde kragonderbrekings sal lei tot verhoogde misdaad, dis ook wat ons sê, en na die huidige stand in Suid-Afrika verhoogde protesoptogte, betogings, selfs publieke onrus tot gevolg kan hê. Nou sover is daar nou nog niks anders as wat ek al vir 2 jaar vir julle waarsku nie. Dan beveel hulle alternatiewe kommunikasie aan, dat jy familielede se telefoonnommers moet memoriseer, en dan ook om ekstra batterye en basiese gereedskap ergens te berg, sodat almal in jou gesin dan nou weet waar dit geberge word. Ook nog steeds niks niets nie. Maar dan sê die VSA iets wat baie belangrik is, die ambassade. Hulle sê die burgers, hulle inwoners wat in Suid-Afrika is, moet hulle self vergewis van veilige areas buite die stede waarheen hulle sal kan gaan indien nodig. En ek dink dis hier waar die kraks van hierdie saak lê. Dit wat ek ook waarsku, dat jy nie in staat is om te gaan oorleef binne in die stad nie, dat jy nie daar vasgevang kan word en jy nie die vermoë het om water in die hande te kry nie, dat jy nie so blootgestel is aan die moontlikheid van siektes nie, en selfs vasgekeer raak in jou huis ten opsigte van 'n klomp goed nie. En hier sê die Amerikaners, kry vir jou 'n veilige gebied buite die stede, en wanneer daar gevaar dreig, beweeg na buite die stede. En hoeveel keer het ek dit nie al gesê nie? Ons het dit 'n stapje verder gegaan en gesê, right, kom ons beweeg na ons veilige gebied toe, waar ons dan die moontlikheid het om te groepeer en om hierdie gebied wat ons geïdentifiseer het, sy integriteit te beskerm, en dan om wet en orde in die gebied te handhaaf. Partykeers wonder 'n mens hoekom dit nodig is dat iemand of 'n land of 'n
organisasie, soos bijvoorbeeld nou die ambassade, dat hulle die boodskap moet uitgee en dat ons mense dan skielik skrik en begin om boodskappe aan te stuur en te sê, kyk, hier sê die Amerikaners, ons moet dat die stad verlaat as daar moeilikheid kom. En toch word allemaal al vir 2 jaar gewaarsku hierteen. En ek denk op een stadium sal die Amerikaanse ambassade een stapje verder gaan, om ook oor die moontlike gevolge van daar die onrus, protesoptochte en geweld wat mag ontstaan, wat dit tot gevolge kan hê. So, dit is my duidelik, dat al hoe meer en meer mense is bewus van die situasie in Suid-Afrika, dat het vir ons niks goeds uitspel nie, en dat hulle precies dieselfde begin sien, dieselfde begin voel as wat ons as Suidland verdediging voel, en as Suidlanders dit voel, die Suidlandse civiele been, en dis hoekom ons onverpoos werk om die beste moontlike situasies daar te stel, of omstandighede daar te stel, waarbinne ons kan bydra om te sorg dat ons volk hierdie onrus, hierdie geweld, hierdie anargie in Suid-Afrika kan oorleef. En ek het vanoggend weer met 'n persoon gepraat, inteendeel gisteroggend met 'n persoon gepraat wat net weer eens vir my gesê het dat ons boere is baie harde kwaas in ons omgewing. Ons gaan nie ons plase los nie. Ons gaan dit oppas, want die plase kom al 300 jaar in ons gesin uit. Maar gaan kyk 'n bietjie ergens langs die pad, was dit op 'n stadium deur die Britte afgebrand, en is die plaas maar weer herbou en het hy voortgegaan. Ons kan weer herbou na die tyd, soos wat ons al gedoen het in ons geskiedenis, maar ons kan nie weer jou lewe vervang nie. En dis belangrik om dit te onthou, dis vir die mense in die stede, oral dwars deur die land. As dit in die eerste plek gaan oor jou aardse besittings, jou materiële dinge, dan is jy op die verkeerde pad. As dit egter gaan oor die veiligheid en beskerming van jou mense, se lewens vir wie jy verantwoordelik is, en jou eie lewe, dan maak dit sin om te beplan, sodat jy kan in 'n meer veilige gebied kom, van waar ons wet en orde in die land kan herstel. En as ek daarvan praat, dan praat ek uiteindelik van die hele land, nie net van 'n sekere gebied nie, dis bloot waar ons begin. En uiteindelik praat ons dan van die hele land. Gaan kyk ook na my video wat ek maandagoggend uitgesit het, en gaan kyk 'n bietjie na wat ek sê rondom ons gebied, die grootte van die gebied en wat daarmee saamgaan. Ek dink dis belangrik. Ek kan ook nie alles op video deurgee nie, want dis nie altyd 'n goeie ding om te doen nie. Maar ek dink is tyd dat jy ons webwerf besoek, suidlandverdediging.co.za, en dat jy dit gaan lees, dat jy aansluit, dat jy betrokke raak, ongeag jou ouderdom, ongeag jou geslag, dit maak nie saak nie, almal wat 'n bydrae kan lewer op die een of ander vorm of aard, is meer as welkom. Maar jy moet besef, dat om aan Suidlandverdediging te behoort, moet jy bereid wees, om saam met die res van ons mense te groepeer, sodat ons kan herorganiseer en sodat ons kan koördineer om uiteindelik 'n gesamentlike doelwit te bereik. Verspreid oor die hele land is ons nie in staat om daardie doelwit te bereik nie, en as ons nie die doelwit bereik nie, sal ons nooit weer as 'n volk in Suid-Afrika kan voortbestaan nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en dink diep na en raak betrokke, raak deel van 'n nasionale noodplan initiatief. Want ek dink en ek glo, dis baie belangrik, veral in hierdie tye waar ons stelselmatig en meer sien hoe dinge in ons land agteruit gaan en besig is om skeef te loop. Ek sien en praat môreoggend weer met julle.